vandag nie. Vandag is die eerste dag vir die rest van jou leven en dis my voorreg Dawie Spies met jou te praat. Dis Sondag vandag, prachtige dag, dit het lekker gereën hierdie week. En my voorreg is om vandag met jou die woord oop te maak en te breek. Ek gaan vandag met jou iets oor deel wat ek nog nooit oor gepraat het nie. Nou ja, jy kan jouself indink, ons is nou op dag 227 en dis die eerste keer, ja, dis die eerste keer dat ek oor hierdie onderwerp gaan praat. Maar ek glo, dis wat die Here op my hart vir jou gesit het. Maar voor ons dit doen, kry so lank miskien dat jou nagmaal reg, ons gaan 'n bietjie nagmaal hou, want ek glo dis belangrik dat ons nagmaal hou. En dan gaan ek saam met jou bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir 'n nuwe geleentheid. Here, dit maak baie saak wat ons vandag sê. Dit maak baie saak wat ons vandag doen. Want elke ding wat ons doen, Here, gaan ons rekenskap voorgee. En Here, ek wil vandag rekenskap gee van die woord. Ek wil vandag die woord, Here, wil ek uitbring vir iemand. Dankie vir die woord. Dankie vir iemand wat luister vandag. Here, ek wil die loof en die prys dat U goed is. Here, U skenk genade oor almal, oor sondaars, oor Christene, oor almal in die wêreld, oor heidene, Here. U is 'n goeie God. Dankie dat ons, Here, U kinders kan wees deur Jesus Christus. Seën hierdie woord vandag. Is my gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, soos ek julle gesê het, dis die 8de November. 8 beteken nuwe beginning. En vandag gaan ek met jou iets deel. Vir my ook 'n nuwe begin, want ek het nog nooit hieroor gepraat nie. Ek wil graag met jou iets deel vandag wat die Here op my hart gelê het en ek wil 'n bietjie praat in die boek, die Bybel van Josua en in Josua 6 gaan ek met jou deel. En in Josua 6 kry ons 'n baie interessante deel. Dat jy onthou dat God het vir Israel 'n Kanaan beloof. Hy het hulle 400 jaar uit slawerny, het hulle uitgehaal. En hy het vir hulle gesê, I know the plans I have for you. Ek het vir julle plan. My plan is Kanaan. Land van melk en honing. Land van reëse, land van onmoontlikhede, land van probleme, ja verseker. Maar God het geweet, wat is die beste vir sy volk? En hy het vir hulle gesê, julle moet deurgaan. Nou ja, hierdie volk gaan toe deur. Julle ken mos nou die pla en uiteindelik is hulle deur. Dan kom hulle by 'n rooi see of by 'n see en dan gaan hulle deur hierdie see. En uiteindelik kom hulle nou by daai plek. Nou, daar was een struikelblok, daar was een hekkie. En daai hekkie se naam is Jerigo. Ek wil 'n bietjie vandag praat oor Jerigo. Nou hierdie Jerigo is nie sommer net 'n dorp nie. Ek het 'n bietjie gaan oplees en ek het 'n bietjie gaan kyk wat was nou so interessant oor Jerigo. Nou eerstens, Jerigo was die plek wat die vesting was van die mense wat in Kanaan gebly het. Wie het in Kanaan gebly? Kanaan, die Kanaaniete was reëse. Onthou julle, hulle het mos die verspieders uitgestuur toe kom hulle terug te sê hulle, dis 'n land van reëse. Hulle is baie sterk. Kanaan was die hoofkantoor. Kanaan was die plek waar hulle die afgodediens gehad het. Kanaan was die plek wat juis hierdie Mekka was van hierdie reëse. En hulle het daar baie erge goed gedoen. Nou, God stuur dan hulle, of eindelijk, kom ek vertel het hoe dit begin het. Hierso in Josua 6, verskyn 'n engel van die Here, eindelijk in Josua 5, verskyn 'n engel van die Here in Josua, en hy sê vir Josua, Josua, gaan in Kanaan in. Die Here sê, jy moet dit doen, en dit doen, en dit doen, en dit doen. Josua skrik om mors dood, hy slaan daar neer, hy trek die skoene van sy voete af, en uiteindelik hoor hy die boodskap van die Here. Die Here sê vir hom, as jy Jerigo moet inval, moet jy weet, hy het mure. En daai mure moet jy omgaan. Jy moet 7 priesters kry, en hulle moet ramshorings hê, en hulle moet een keer 'n dag, moet hulle daar omstap, en hulle moet die ramshorings blaas. 7 keer, elke een keer 'n dag. En dan die 7de dag, moet jy dit 7 keer doen. Hierdie is 'n baie interessante ding. Maar voor ons daarby uitkom, kom ons kom gou by 'n interessante statistiek. Het julle geweet dat Jerigo eintlik 2 mure gehad? Ek het dit nie geweet nie. Daar was 'n binnemuur en daar was 'n buitemuur. Kom ek lees dit gou vir jou. Ek het dit gaan opsoek. Hy sê die binnemuur was daar die volgende. Die binnemuur was gebou op 'n klip fondasie van omtrent 4.5 meter hoog. Dit was so 1.5 verdiepings hoog was die binnemuur. Boop hierdie muur was daar 'n moddersteen muur wat so 2 meter dik was en 8 meter hoog was
Dit was die, dan die binnenmuur. So kan jy self indink, 8 verdiepings, sê hulle ook, was hy hoog. En dan die buitenmuur, die buitenmuur, so daar was een binnenmuur en daar was een buitenmuur. Die buitenmuur was 8 verdiepings ook hoog gewees. Kan jy dit glo? Nou ja, daar was een binnenmuur, een buitenmuur en daar was daar so'n stip in niemands land. So as jy dan deur die buitenmuur sou kom, van 8 verdiepings hoog, kan jy self indink, dan was daar nog een stuk, en dan het hulle vir jou daar boog gewag, en hulle het jou gewoonlik van daar af geskiet, die mense wat die wachte was. Wat sê ek vandag vir jou? Ek dink dit was half onmoontlik, om by Jericho uit te kom, om by die mense uit te kom. Ek wil, jy gaan ons nou nie teen die mure veg nie, jy wil teen die mense veg, en hierdie mense was reuse. Nou kan jy self indink, wat se groot taak was dit nie? Josua is gehoorzaam aan God, hy luister vir God, die engel het hom opdrag gegee. Ek bedoel, kan jy self indink, ek en jy en een klomp manne, ons moet nou na een plek toe gaan, en die Heere het gesê, ek wil een baie belangrike ding vandag sê, en die Heere het gesê, en dan gaan ons, ramsroentjies, dan gaan ons een keer een dag, dan gaan ons die tweede dag, die derde dag, vierde dag, vijfde dag, en dan die sewende dag, ek wil hê jy moet mooi hoor, en dan die sewende dag, moet jy 7 keer omgaan, en dan met die 7e keer, moet die hele volk saam, moet hulle skreeuw, en dan sal die mure val, ek wil jy moet mooi hoor, en dan sal die mure val, sonder dat een skoot geskiet word, sonder dat een bom geplant is, Godse kracht sal die mure laat val. Nou moet jy weet, dit kos geloof, nou gaan hulle, hulle loop om hierdie mure, 6 dae lang, die 7e dag, die 7e keer. Nou wat moet hulle doen? Skreeuw. Wat se krag is daar in skreeuw? Daar is groot krag. Daar is groot krag as jy God roep. Daar is groot krag as jy ramshorings blaas. Daar is krag in die geestelike realm. En dan die 7e dag. En dan die 7e dag. Die 7e keer. Dan blaas hulle op daai horings en almal skreeuw en die mure val met eens van hulle een. Ek wil dit gauw vir jou lees, vers 20. Josua 6 vers 20, toe skreeuw die volk en dan het op hulle horings geblaas en toe die volk die geluid van die horing hoor, het die volk groot krygsgeskreeuw aangehef en die muur het op sy plek ingeval en die volk het in die stad ingeklim, elkeen reg voor hom uit en hulle die stad so ingeneem. Jo, hierdie is vir my amazing. Hierdie is vir my amazing. Godse plan is Kanaan. Maar voor jy by Kanaan kom, moet jy eers by die mure verby kom. Ek wil vandag met jou praat. Miskien is daar een Kanaan ergens vir jou. Maar miskien is daar mure. Ek weet nie wat jou mure is nie. Ek weet nie wat jou krisis is nie. Ek weet nie wat jou situasie is nie. Maar vandag wil die Heere vir jou iets sê. Die Heere wil vandag vir jou sê, niks is onmoontlik as God vir jou iets gesê het. Nou, hoekom lees ons dan die Bybel? Ons lees die Bybel om iets te leer. Ons lees vandag, as die Heere dit vir Israel gedoen het, gaan die Heere dit vir my en vir jou doen. Hoekom? Want ons is kinders van God. Wat moet ons leer vandag? Niks is by God onmoontlik nie. As God iets gesê het, moet ons dit doen. Dit is die punt. Sê nou maar die ouders het gesê, ach nee, wat jok, dit sal nie werk nie. Hoe gaan haar mure inval as ons net skreeuw? Daar is nie een manier nie, het jy nie gehoor, dis 8 verdiepingsmure met 2 meter dik nie. Geen mens, die man is onmoontlik, deur al die eeuwe heen, kan so iets nie plaasvind nie. Maar met God is niks onmoontlik nie. Ek wil julle met iets verstaan, dat God, dit was vir God belangrik, om hierdie volk van hom dop te hou. Sou hulle dit doen? Sou hulle gehoorsaam wees? Sou hulle dalk, miskien, jy weet, dalk dink, dis onmoontlik. Of sou hulle sê, Here, dis reg. Maar ek is so bly, hulle het 'n leier gehad, met die naam van Josua. Ek is so bly, hulle het 'n leier gehad, wat gesê, die engel van die Here het my gepraat. Ek sê dit vir julle, dit gaan gebeur. As ons by Kanaan wil uitkom, moet ons eers die raai mure kom. En dan gebeur het, op die 7e dag, toe hulle daai 7e keer omgeloop het, en hy basyne blaas, en hy trompette blaas, en die ramshorings blaas, toe val daar mure. Kan jy dink,
hoe opgewonden was hierdie mense. Vir 6 dae lang was hulle gefokus. Vir 6 dae het hulle elke dag gesê, op die 7de dag, op die 7de dag, gaan die Here hierdie mure. Dis onmoontlik, menslik gesproken, soos Paulus sal sê. Maar nie by die Here nie. By die Here is alles moontlik. Wat wil ek vandag vir jou sê? Ek wil vandag vir jou sê, dat miskien het jy mure wat jou keer van jou Kanaan. Miskien is daar 'n klomp bijenies van dinge wat jou daar, reuse en mure, wat jou keer. Want nou, jy het iets binnen in jou. Jy het God in jou. Hy wat in jou is, is groter as die mure wat voor jou staan. Hy wat in jou is, is groter as die reuse wat ander kan die mure is. Hy wat in jou is, wil jou vat na die plek van melk en honing. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Ek wil vandag vir jou iets sê. Daar is 'n plek eintlik wat jy moet wees. Miskien is jy nie op die plek nie, maar die mure keer jou. Wat is jou mure? Dit lyk so hoog. Dit lyk so onmoontlik. Dit lyk so dik. En dan is daar, na hierdie muur is daar nog 'n muur. Kan jy jouself indink? Jy weet, jy veg teen 'n muur. Net om uit te vind, daar is nog 'n muur. En agter daai muur, dis waar hulle is. Maar God het daarvoor voorsiening gemaak, want hy het alles gesien. Hy het die plan gegee. Hy het alles geweet. Ek wil vandag vir jou sê, jou muur is niks vir God nie. Jy sien, geloof was die eerste ding. Hulle het geglo, die Here het gesê. Vandag sê die woord, die Here het gesê, as hy dit vir Josua gaan doen, gaan hy dit vir jou doen. Ek weet nie wat jou muur is nie. Moet jy letterlik gaan omloop? Ek weet nie, maar al wat ek vir jou sê is, by God is niks onmoontlik nie. Klompie jare gelede, 'n vriend van my daar in Ermelo, het 'n winkel. En hy het eendag my gebel en gesê, Dawie, ek het 'n groot krisis met diefstal. Die mense besteel my. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek sê, wel, dan moet ons bid. En terwyl ek, net voor ek vir hom bid, ervaar ek, ek sê vir hom, ek ervaar, jy moet om jou plek loop. Jy moet loop om jou plek 7 keer. Hy het vir my so gekyk, asof hy seker gedink het, maar hoorie, jy is seker nie lekker in jou kop nie, waarvan praat jy? Ek sê, man, as die Here dit gedoen het daai tyd, gaan hy dit vir jou ook doen. Ek voel het jy moet dit doen. Gaan loop dit, en gaan bid, en prys, en loof en prys die Here. En hy doen het. Ek sal nooit vergeet, die na die 7de keer, toe bel hy my, toe sê hy vir my, daar is 'n persoon wat daar binne was, wat uitgekom het en gesê, ek weet van hierdie syndikaat wat jou besteel. Ek weet van hulle. Ek kan nie meer aanhou nie. Ek is 'n kind van God. En ek sien hoe besteel hulle jou. Die Here het gisteraand met my gepraat. En toe val daai muur. Ek weet, dit klink vir jou miskien dalk 'n klein dingetjie. Maar miskien moet jy dalk 7 keer op jou plaas gaan loop. Miskien moet jy dalk 7 keer in jou besigheid loop. Ek weet nie, ek sê dit nie vandag vir jou nie. Maar miskien moet jy iets doen. Gaan doen dit nie. Geloof en aksie beteken, God werk. Die volk van die Here het precies gedoen, soos God gesê. 6 dae, 1 keer omgeloop. Die 7de dag, 7de keer. En daar die 7de keer, toe die basyne blaas, toe die ramshorings blaas, toe val die mure in een. En hulle het die plek ingeneem, en hulle het al die buit gekry, en die vesting van die reuse, van die goddelose, is daai dag daar gebreek, en God se mense kon Kanaan ingaan. Wat 'n storie. Vandag wil ek jou vra, wat is die mure wat jou keer van jou Kanaan? Jy sien, baie keer, bietjie geloof, bietjie terugkom na die woord toe. Here, wat sê u? En dan wil ek jou vra, is jy bereid baie keer om 'n simpel ding te doen? Ek het al baie keer simpel dinge gedoen, dan sê die Here vir my simpel goed. En dan doen ek dit. Here, ek verstaan nie lekker nie, dan doen ek dit. Gaan bel daai ou, gaan doen dit. Ek weet nie wat sê die Here vandag vir jou nie. Maar ek weet die Here gee vir jou boodskap. Daar's 'n boodskap in hierdie boodskap. Ek weet nie of dit 7 keer is nie. Miskien moet jy om het loop. Ek weet nie. God gaan vir jou boodskap gee. Hierdie boodskap vandag is vir my. My boodskap is, vir God is niks moontlik onmoontlik nie. Want jy sien, baie keer is daar 'n muur wat ons keer van ons Kanaan. Ek wil vandag vir jou bid. En dan wil ek jou ons met nagmaal hou. Ek wil vir jou bid, dat daai muur vandag sal val in jou lewe. Ek weet nie wat daai muur is nie. Miskien is dit 'n egskeiding, miskien is dit 'n kind,
Misschien is het ook een kanker. Misschien is het ook een ziekte. Misschien is het financiën. Ik is zo so blij. Dat je ziet, dat is zevende dag. Toen hulle die naam van die Heere aanroep, toe val hy mure. Kom eens roep die selle Heere vandag aan. Die naam van die Heere, ons Heere. Kom eens roep hom aan in hierdie gebed. Sal jy saam met my bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Dankie vir hierdie woord. Heere, voor ons na die nagmaal toe gaan, wil ek jy dankie sê vir hierdie woord. Dankie Heere, dat hierdie woord vir eeuwe een ons inspireer. Ons ouders, ons voorouders Heere, is geïnspireerd door hierdie woord. Vandaag inspireer hierdie woord ons om te sê, moet nie vrees nie, daai muur gaan val. Heere, ek wil vandag in die naam bo alle name wil ek aanspreek, elke muur wat nou voor ons staat. Misschien is het ook een financiële muur, misschien is het ook een emotionele muur, misschien is het een ziekte muur, misschien is het een kind. Heere, ons roep die naam van Jezus aan. Breek daai muur, in Jezus' naam. As u dit vir Josia gedoen het, Heere, so sal u dit vir ons doen. Dankie Heere, dat ons dit nou van u kan vra, en u dit vir ons sal doen. Ek loof en prijs u naam. Amen. Ek wil vandag vir jou nagmaal bedien. Nagmaal is so kostbaar. Nagmaal is so speciaal, want wanneer een mens dink aan nagmaal, dan dink een mens altijd aan Jezus. Denk je dat Jezus in die nagmaal gevat? En dan het hy vir sy disciples gesê, ek dink nie julle weet wat ek nou gaan doen. Maar as ek hierdie brood vat, dan vat ek die brood en ek breek dit. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek. En hy het gesê, dit is my lichaam wat vir julle gebreek gaan word. Hierdie is my lichaam. Want jy sien, as my lichaam nie vir jou gebreek gaan word nie, gaan jy nie genesing kry nie. Gaan jy nie oorwinning kry nie? Gaan jy nie by daai muur deurkom nie? Sien, Jesus het geweet, ons het baie struikelblokke. En een van die grootste struikelblokke wat ons het, is die duivel homself. Want die duivel sal alles doen, om te keer dat ons nie by Kanaan uitkom nie. Jy sien, die duivel weet wat God vir jou beplan. En Jesus het ook geweet. En daarom, moes eers sy lichaam sterf. En jy sien, hy moes in die dood in neerdaal, en hy moes die dood gaan oorwin. En hy die hel oorwin, om het voor ons makkelijk en moeilijk te maken. Wat een boodskap. Nogmaals, sê Jesus, dit is my lichaam, wat vir jou gebreek word. En dan sê hy, neem dit, eet dit. Hoekom moet jy dit eet? Ek het baie gedink daarover. Want eet beteken dit moet deel van jou word. Jy sien, Jesus' lichaam moet deel van jou lichaam word, zodat daar eenheid kan kom. Jy sien, dit is die doel van nagmaal, as gaan nou by die wijn kom. Ek wil hê daar by hier is, vat hierdie brood, sit dit binnen in jou in, breek dit met jou tanden, en herinner jouself aan dit wat Jesus in haar kruis vir jou gedoen het. Sy dit doen saam met my, kom ons doen dit tot sy gedagtenis. En dan die wijn. Die wijn symboliseert die bloed. Die bloed van Jesus is die krachtigste, krachtigste wat ooit op die aarde gevloeid het. Want jy sien, het was God sy eie bloed. Jesus sê, neem dit, drink dit, dit is my bloed. Want my bloed alleen kan jou rein maak. My bloed kan jou kind maak. My bloed kan jou na aan alle dimensie toe vat. Ek dink hulle het snaaks vir hom gekyk en gesê, ons verstaan nie lekker nie. Nee, daar is krag in die bloed van die lam. Jesus vat die wyn en hy sê, dit symboliseer my bloed. Drink dit, want deur my bloed gaan julle oorwinnings kry. Jy weet, Josua het nog nie die bloed gehad nie. Hulle het die bloed van lammetjies gehad. Maar ek en jy het die bloed van Jesus. Want net die bloed van Jesus reinig ons van alle sonde. Kom ons neem vandag. Hierdie wijn is een symbool van Jesus, wat alles vir ons gedoen het op daai kruis.
Want die oomblik toe sy bloed stort, toe skeer hy voorhangsel. Godse gees kom deur, ek en jy kan kinders word, en ons staan in oorwinning. Kom ons drink dit vandag, tot sy nagedagte is. Dankie, Hemelse Vader, vir die bloed van Jesus. Dankie, Here, vir die brood van Jesus. Dankie dat u lichaam gebreek was, sodat ons kan heel wees. Here, dankie vir die woord vandag, dat geen muur kan tussen u en ons kom nie. Here, u het al in die Ou Testament gewys, as u 'n plan het om die volk Kanaan toe te vat, sal mure nie keer nie. En Here, kom ons kom vandag, Here, in so groot afhanklikheid. Ons het baie mure in hierdie land. Ons het mure van rasisme. Ons het mure van onregverdigheid. Ons het mure van siekte, Here. Ons staan in 'n lockdown. Here, ons het mure van Here van so baie dinge. Here, help ons dat hierdie mure sal breek. Niks is vir u onmoontlik nie, Here. Vanmôre wil ek bid dat daai mure sal val. Dankie dat ons, Here, u woord sê, as ons die naam van die Here aanroep, sal u ons hoor en u sal ons volk genees. Here, ons roep u aan vandag. Ons wil basyne blaas. Ons wil uitskreeu: Jesus, Jesus, Jesus. Dankie dat ons weet u hoor ons, Here. Dankie dat ek weet, Here, genesings spreek ons, Here. Ander kan daai mure. U is 'n beheer. U is 'n beheer vir ons lewe. Ons wil die loof van u prys. Here, ek bid vir iemand vandag vir 'n deurbraak, Here, dat daai mure sal val. Ek wil bid, Here, vir finansiële, emosionele, geestelike siekte mure. Maak nie saak wat daai mure is nie. Vrees het nie krag om te staan by God nie. Dankie dat ons daarvoor kan bid. Is my gebed vandag in Jesus se naam. Amen. Mag jy geseënd wees vandag. Mag jou mure vandag val. Weet dat God is in beheer. Aan die ander kant hierdie muur wag jou Kanaan vir jou. Geseënd is jy tot 'n volgende keer. Totsiens.